Goeiedag en weer eens baie welkom hier by Alberton Lewenssentrum by ons online kerk. So ons is besig met hierdie reeks wat handel oor hardloop saam met die perde. En baie dankie vir al die terugvoer op, e-pos op, WhatsApps op. Dis baie lekker om te sien hoe dit lewens aanraak. En ons wil jou nooi, ons het 'n nuwe nommer begin, 33274, hoe jy met ons kan contact maak, jy kan enige iets na ons toestuur, gebedsversoek, jy wil inskakel, jy wil tot bekering kom, ons het begin om doop te hou in klein groepe, so ons kan mense doop, en ons het al hoe meer van die goed weer begin doen en goed so, en jy kan het na ons toe communikeer, deur daai nommer, 33274, tik net die woord wat jy behoefte is, en ons bid, ons contact, of jy skakel in, kom tot bekering en ons communikeer het. Maar ons is besig met hierdie reeks, hardloop saam met die perde, die vier perde en die boek Openbaring en wat het beteken. Ek gaan dit nie weer herhaal nie, ons is nou al 2-3 keer daar deur. Wat ek wel oor vandag wil praat is, wat sê Jesus oor die eindtyd? Laas week het ek met jou gepraat, Matteus 25, waar Jesus vertel oor die eindtyd van die 5 wyse maagde en die 5 dwaase maagde en hoe ons moet gereed wees. En altyd gereed wees. Maar kom ons begin in die begin, Matteus 24, waar sy disciples hom vra oor die einde. En dan gaan ek vir jou, en ek wil het so sê, die bottom line gee, van wat sê Jesus rarig oor die eindtyd. En waar moet ek en jy versigtig wees, en waarna moet ons kyk? Kom ons begin, Matteus 24, vanaf vers 3 af, hierdie woorde. Later, nadat Jesus ten die hang van die olyfberg gaan sit het, kom vra sy disciples hom vertroulik, vertel vir ons wanneer sal al hierdie dinge gebeur en wat sal die voorteken van u koms en van die einde van die wêreld wees. Jesus het vir hulle gesê, wees versigtig, dat niemand julle op 'n dwaalspoor bring nie. Baie mense sal in my naam met die aanspraak kom, ek is die Messias, en hulle sal baie op die dwaalspoor bring. Julle sal van oorlog hoor, hier naby en daar ver, maar moenie paniekerig word nie. Hierdie dinge is bestem om te gebeur, maar die einde sal nog nie dadelijk daarna kom nie. Ek dink vir my persoonlik, hulle kom vra Jesus, net soos ek en jy, Here, is hierdie die einde? Here, wat nou? Wat gebeur? Wat is die tekens daarvan? En Jesus kom en hy begin dadelijk met, pas op, wees versigtig. Die eindtyd onderwerp is baie gewild. Almal wil daar oor praat. En hy sê, baie sal in my naam aanspraak maak van, ek is die Messias of hier is die Messias. En ons het die antwoord. Hy sê, wees baie versigtig. Vir al hierdie, kan ek sê, slim openbarings, al hierdie slim mense, wat sê, dis die einde, en dis nou die einde, dis nou die einde, dan sê Jesus, julle gaan baie goed hoor, oorloë en allerhande verskriklike tekens en goed gaan al gebeur, hier en daar en oorals, en dan sê hy, dit moet gebeur, dit is deel daarvan, dit is deel van die story, maar jy moet aanhou glo, en dan sê hy, per toeval, in die geval, elke keer as jy van oorloë en die goed hoor, is hy te sê, dis die einde nie. Nou, ons het nie tyd nie, maar as ek deur die hele hoofstuk 24 gaan, Dan gaan ons vers vir vers kan sien hoe Jesus hulle sê, daar gaan moeilike goed kom, swaar goed kom, pas op hiervoor, pas op daarvoor, hierdie teken, daai teken, en dan die heel tyd sê hy, maar is nog hierdie einde nie, en dit kan enige tyd kom, maar kom ek vat jou goed deur, vers 6 praat hy van oorloë, vers 9 praat hy van die kerk gaan vervolg word, vers 14 is 'n versie wat baie predikante reg oor die wêreld gebruik en sê, die evangelie moet eers oor die hele wêreld verkondig word, voor die einde kom. Baie groot versie. Die evangelie moet eers aan alle mense verkondig word, voor die einde kan kom. En hulle gebruik het vir wêreldsending, evangelisasie, beautiful beginsel. Nou in die tyd van COVID, waar alles so online is, en letterlik die preek in elke plek kan wees, waar mense internet het, waar mense kan opvang en het hoor en goed, is baie groot teken vir baie mense. Sê, sien, nou is die evangelie reg oor die wêreld, orals waar een internet, een foon is, een rekenaar is, kan jy nou die evangelie kry? So, groot teken wat baie ouens gebruik. Vers 15, dan praat hy van, as jylle die bose voorwerp in die tempel sien, soos waarvan daar gepraat word in Daniel,
ook iets waarop baie mense te kere gaan oor die versie. Jy moet naar die geschiedenis toe gaan, in die tijd van Daniel, toe die tempel ingeneem is, die Babyloniërs in die goed, en Daniel hulle weggevoer is op ballingskap, was die bose voorwerp wat in die tempel was, een beeld wat hulle opgerig het, een afgodsbeeld, en hulle het varken in die tempel geslag. In Godse tempel, die altaarplek, die allerheiligste, het hulle varken kom slag om die Joodse geloof te disgrace, net in mekaar. Nou sê Jesus, as julle weer so'n vorm van blatante boosheid teen die kerk sien, as julle weer sien hoe die wereld teen die kerk optree, en net al hoe erger op die kerk afkom, en as jy boosheid in die kerk sien, as jy, ek weet nie, ek wil nie hier sonde uit, sonde nie, maar as jy al hoe meer sonde in die kerk sien, en hoë koppe, groot koppe in die kerk, al hoe meer sonde toelaat in die kerk, wat sê Jesus, die einde is al hoe nader, al hierdie goed beweeg in die richting, van al hoe meer naar die einde toe, dan praat hy van, daar sal groot verdrukking en swaar kry wees, hongerte en moeilikheid, en die verdrukking sal baie erg wees op mense, God moet die tyd korter maak, dan sê hy, in die tye sal daar die heel tyd, dwaalspore wees, wees versigtig, allemaal sal kom en sê, ek is die Messias, ek het vir jou antwoord, ek het vir jou oplossing, ek gaan dinge makkeliker maak, so uit altyd het hy die dwaalspoor waarskuwing, en dan sê hy in vers 30, prachtige woord, hy sê, wanneer die seun van die mens kom, there will be no doubt, this is the end, allemaal sal het sien, hy sal kom met krag en heerlikheid, hy sal kom saam met sy engele, elke knie sal buig, elke oog sal het sien, daar sal nie rumors wees, is hy nie, joh, jy moet onderskeid, jy moet hy sê nee, wanneer ek met die heerlikheid van my vader kom, saam met my engele, om my kerk en allemaal weg te vat, en een nieuwe lewe te begin, en alles, hy sê, allemaal sal dit weet, en dit is een belangrike punt, mens, as daar te veel rumors is twee kante toe, is nog hier die einde nie, as daar te veel, maybe is het nie, wat van die, hy sê, moet nie dink, het is al klaar daar nie, allemaal sal sien, en dan vers 32, ek wil dit weer vir jou lees, dan sê hy, leer van die vyeboom hier die les, wanneer sy lote reeds begin sag word, en sy blare begin stoot, besef julle dat die somer op hande is, net so kan julle, wanneer julle al hierdie dinge sien gebeur, weet dat die einde op hande is. Ek verseker julle, hoor hierdie woorde, die mense wat vandag leef, sal nog nie uitgesterf het, wanneer al hierdie dinge gebeur nie. Nou, hierdie versie, bal baie mense uit. Dis soos Jesus sê, Petrus, Johannes, julle wat nou hier sit, Matthias, Lukas, julle wat hier nou voor my sit, julle sal nog nie sterf nie. Dan sal al die tekens wat ek nou vir julle genoem het, al gebeur het. Nou vraag jy, maar hoekom het die einde dan nie gekom het? Is precies wat Jesus vir ons probeer sê, dit is altyd die einde. Die tye is altyd reg, die gees van die antichrist, die vier pere was nog altyd hier. Ons leef nog altyd in die tye van korrupte leierskap, ons leef toch altyd in die tye van moord en oorlog en haat, ons leef toch altyd in die tye van hongersnood en siektes en kwaad, ons leef toch altyd in tye van ekonomiese verdrukking en swaar kry en magte wat geld wil gebruik, ons leef nog altyd in die tye. So, hulle leef al in die tye, 30 jaar na Christus, hulle leef in die tye, 70 jaar na Christus, toe die tempel verwoes is, toe sê allemaal, nou is die einde, hier is waarvan Jesus gepraat het, die boosheid is in die tempel, Nee, en toe weer 100 jaar later, en toe weer 300 jaar later, en so gaan die dier die geskiedenis aan, 1000 jaar later in die donker eeuwe, sê allemaal, nou gaan die Here die kerk, die Rooms-Katolieke kerk, wat skeer van die protestante kerk, en die chaos, en die moord, en die doodslag, en sê allemaal, nou is die einde, en Jesus sê, het is nog altyd die einde, jy moet altyd gereed wees vir die einde, want in hierdie leeftijd sal het gebeur, in jou leeftijd sal al die tekens daar wees, dat het die einde is, en in die volgende geslag, sal al die tekens daar wees, dat het die einde is, en wat probeer Jesus sê, dit is altyd die einde, jy kan nou sterf, en ons het al daar gepraat, jou einde is om die draai, om het so te sê, ek het hierdie week weer soveel hartseer stories gehoor, van siektes, en dood, en al die goed, hier in Amerika, en daar in Suid-Afrika, by ons gemeente, en mense wat ons ken,
Die dood is oorals. En het was niet eens COVID nie. Sterf van ander goed. Die dood is oorals. Jou einde is oorals en vinnig en makkelijk. En daarom sê Jesus, ons moet altijd gereed wees. Nou, vanaf vers 32 af, dan sê hy hierdie woorde. Vers 36, hy sê, toch ken niemand die precieze datum en die tyd, wanneer hierdie dinge sal gebeur nie. Ook nie die engele nie, of selfs die seun nie, seun van die mens, Jesus Christus nie. Dit weet net die Vader. Nou weer een keer, Jesus is God mens, mens God, en hy en die Vader is een, maar hier is iets vir die eerste keer, net soos aan die kruis waar hy sê, my God, my Vader, waarom het hy my verlaat? Hier is weer een van die theologische debatte, van hoe kan Jesus nie iets weet wat die Vader weet, en die Vader iets weet wat Jesus nie weet nie, maar die bottom line is, Jesus sê, mense, die precieze tyd weet niemand nie. Maar wanneer het gebeur, sal allemaal weer het gebeur. En dan gaan hy aan, sê, dit sal wees soos in die tyd van Noach. Mense sal eet en drink en keier, twee sal saam wees, een sal gered word en een sal nie, en een in die land sal werk en een by die huis, en so sal het kom en gaan, en ewigskielik sal die einde daar wees, en het sal een groot skok op allemaal wees. Laaste versie, Matteus 24:44 sê Jesus, daarom moet julle ook voorbereid wees, want die seun van die mens kom op 'n tyd wanneer julle dit nie verwag nie. Even wat beteken dit vir my? Nie verwag nie beteken, mense gaan sê, hoor dit gaan nou al 2000 jaar so. Vir 2000 jaar is al die tekens, elke 50 jaar, 40 jaar, 60 jaar, is dieselfde ou tekens daar. En weet julle wat? Ek weet nie, ons gaan eet en drink in die tyd van Noach, alles gaan maar net aangaan, daar gaan swaar tye wees, daar gaan makkelike tye wees, goed gaan beter gaan, daar gaan oorloë wees, daar gaan meer oorloë, minder oorloë, daar gaan siektes, pes wees, daar gaan geld wees, daar gaan swaar, alles, en nou wat gebeur? Nou verwag mense nie meer die koms nie. Nou is mense nie meer soos Maranatha, Jesus kom weer nie, nou is mense nie meer, nou is die kerk nie meer die bruid wat die olie hou nie, nou het mense begin mak word, slap word, en hy sê die seun van die mens gaan nie kom op 'n tyd wanneer die teken so op mekaar stek, en ons die hele tyd preek, is het die eindtyd, is het die eindtyd, is het nou, is het nou, hy sê wanneer allemaal dit verwag gaan het nie gebeur nie, maar wanneer niemand het verwag nie, dis juist dan wanneer het gaan gebeur, jy sê nou as ietsie in wat jy moet raak lees, Jesus sê ek weet self nie wanneer kom die einde nie, maar die kentekens wat ek sien is, jy moet altyd gereed wees. Jy moet het altyd verwag, want wanneer mense begin mak raak, en het nie meer verwag nie, het kom dalk juist daai tyd. So, ek en jy as Christen, as geestelike mens, Jesus volgeling, as ek en jy Jesus' woorde gaan bestudeer, en ek sê weer, vroeë wegraping, later wegraping, verdrukking, 1000 jaar vrede, en al hierdie verskillende groot goed, Jesus sê, pas op, mense gaan julle probeer die mekaar maak, mense gaan probeer vir jou tekens gee, rooi man, blou man, wit man, geel man, groen man, en ek spot nie daarmee nie, maar wat ek, Jesus sê, pas op, mense gaan julle probeer verwar en deur mekaar maak, en hulle gaan sê, dis nabij of is ver, en verwag het nou en moenie, en die bottom line van Jesus is, verwag my koms elke dag. Wees jy nou reg, dis wat Jesus sê. Leef jy vandag in 'n verhouding met my, bely jy vandag jou sonde, maak jy vandag jou saak met God reg, dis wat Jesus sê. Leef nou in 'n verhouding, wees lief in my, leef geroep, leef jou gehoorsaamheid, doen jou bes om my vandag te volg. Môre is 'n nuwe dag, môre begin jy weer voor en volg my weer môre, en oor môre volg jy my weer, want niemand weet die dag nie, ja, daar is baie tekens, ja, daar is baie, moet nie laat mense jou verwar nie, moet nie laat mense jou op 'n dwaalspoor vat nie, moet nie laat mense sê, goed, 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 en dan gaan het sleg nie, en dan ander sê, dit gaan sleg, en dan gaan het moet nie, volg jy my, volhard jy om my te dien, nou dis eintlik waarmee ons besig is in hierdie reek, want 1 Tessalonisense 4 en 5, wat ons ook so vers vir vers vir jou deurgehardloop het, eintlik is die bottom line van 1 Tessalonisense 5 hier is, 9 punte, of jy kan het 8 maak, jy kan het 7 maak, jy kan het 10 maak, hier is 'n klomp punte van hoe leef iemand wat gereed is. Hoe leef iemand elke dag wat sê Jesus kom? Maranatha,
Hy kom op die wolke, of hy kom deur my te kom haal as ek sterf, of wat ek al, maar ek is gereed om hom te sien. Hoe leef die mense? Ons het sien, hulle is betrokke in 'n kerk, nee, hulle het in leierskap, hulle is deel van kerk. Hulle is in 'n bediening in kerk, hulle tel mekaar op, hulle bemoedig mekaar, hulle saam met mekaar. Hulle revenge nie, hulle is mense van genade. Hulle is vinnig om te vergewe, hulle is mense wat liefde gee, hulle is mense van mercy. Jean het gewys, hulle is mense van blydskap. Volgende week gaan Stefan met jou praat, hulle is mense van gebed, en hulle is net daar in die gebed, en hulle bly biddende mense, wat vertrou op God in alle omstandighede. Wees dankbaar. Stefan gaan daar praat, vir jou wys. Ek wil vir jou die laaste twee beginsels wys, wat daar in die skrif in 1 Tessalonisense 5 staan. Wat doen mense wat gereed is? Kom ons gaan kyk, 1 Tessalonisense 5 vers 19 sê, moenie die gees uitblus nie, moenie profesie geringskat nie, maar ondersoek alles wat gesê word, en behou wat goed is. Bly weg van elke vorm van kwaad. Hierdie is die woorde geestelike sensitiviteit, of geestelike wysheid. Leef met geestelike wysheid in hierdie tye. Dit is so belangrik. Geestelike onderskeid, geestelike wysheid. Hy sê, moenie die gees uitblus nie. Kom ons begin met daai woorde. 'N mens kan die pad stap van naïwiteit oor die geesteswêreld, nê. Jy kry mense wat sê hierdie spiritual stuff, hierdie geestelike goed, is nie vir my nie. Ek werk rand en sent. Jy weet, dit wat dit wys, dis wat dit is. Ek werk met logika, ek werk met my brein, dit wat die wetenskap kan bewys. En hierdie skrif sê, hey, daar is 'n geesteswêreld, daar is 'n hemel, daar is 'n hel, daar is 'n God die Vader, Seun en die Heilige Gees. En moenie die geestesdimensie net van die tafel afvee nie. Jesus kom weer, engele kom, heerlikheid, krag kom, die hemelruim gaan oopgaan. Hier kom 'n spiritual awakening, ontploffing, en jy moet geestelik gereed wees, sensitief wees. Jy moet werk aan jou geestelike mens in die binnenkant. Hoe werk jy aan jou geestelike mens? Lees, bid, luister, stilte, sing, worship, kom in kerk, kom saam met gelowiges. You must be a spiritual person. En jy moet dit platant sê, nie probeer wegsteek nie. Hy sê, moet dit nie uitblus nie, moet dit nie kamoufleer nie. Maar dan sê, moet ook die profesie gering ag nie. So ons moet hierdie geestelike taal en wêreld moet daarvoor plek wees. En dan ek love want toe hy gaan en sê, maar ondersoek alles. En hier is waar ek wil uitkom. Mense wat gereed is vir die eindtyd, val nie vir al die foefies aan alle kante nie. En waaroor dit gaan is, hulle hardloop die agter hierdie profeet aan en agter daai profeet aan, en hardloop agter die ou wat dit sê en daai wat dit sê. Die ou wat dit doen, hy waarsku ook. Hy sê, ja, jy moet 'n geestelike mens wees. Ja, jy moet geestelik awake wees, maar jy moet ook met onderskeid leef. Jy kan nie agter elke stemmetjie aan hardloop nie. Mense, kom ons praat reguit met mekaar hier, hoor. Vir elke dekade, elke groep gelowiges, was daar al mense wat geprofeteer het. Nou is dit die einde, hier gaan dit gebeur en dit gaan gebeur. En hier is dit en ek het dit gesien en Here dit aan my geopenbaar en dit gaan gebeur. En dan goed, het nooit waar geword vir die afgelope 2000 jaar nie. Pas op! Pas op vir spiritual fanatisme. Pas op om in skerie tye te gryp na goed, en elke tweede ou te glo wat 'n ding post op Facebook of YouTube, of elke tweede ou wat 'n ding doen en sê, net om 'n boek te verkoop, net om geld te maak. Pas op, jy moet ook geestelike onderskeid hê. Jy moet daai wysheid hê, om vir mekaar te kan sê, hoor jy, ek luister na daai goed, mense, ek luister hier in Amerika, man, ek kan jou stories vertel wat ouens hier kwytraak. Ek luister na die goed, ek lees die goed, en dan bid ek in my hart en sê, is dit wat Jesus gesê het, pas op dat hulle jou nie op 'n dwaalspoor bring nie. Pas op dat hulle nie vir jou sê, hier is 'n Messias, hier is 'n redding, hier is 'n oplossing, hier is die nietste, hier, pas op, stick with the basics. Jesus het vir jou gesterf, jy is 'n sondaar. Leef vir hom, glo in die Heilige Gees, wandel saam met jou vrou en jou kinders die pad, nooi jou bure om tot bekering te kom, doen die basics, pas op vir die weird,
Dis wat Jesus hier sê, of Paulus vir sy gemeente leer. Sê, hoor, ons is lief vir die Heilige Gees. Jy moet hom nie uitblus nie. En pas op, daar is geestelike profesieë en goeie goed wat jy moet hoor. Die spiritual world is real. Maar leef met wysheid. Leef met onderskeid. Hy laaste sinnetjie. Bly weg van elke vorm van kwaad. Ek wonder of hy net praat van kwaad, soos sonde en lelike goed en vieslike goed. En of hy nie net praat ook van, pas op vir elke vorm van kwaad ook in die kerk nie. Ook met geestelikheid. Jy weet, geestelikheid het ook een vorm van kwaad. Geestelikheid het ook een markwaarde om het te bemark en te verkoop en goed daarmee te probeer en goed. So hy praat iets van, bly weg van elke vorm van geestelike kwaad ook. Mense wat probeer die geest goed misbruik. So mense wat gereed is vir die eindtyd, is nie fanaties oor die eindtyd nie. Hoor hier die balans? Mense wat vandag gereed leef, kyk jy op na die maan en die sterre en sê, hier is die teken en daar is die teken. Mense wat gereed is, is nie elke dag bezig om te kyk, wat gebeur in die tempel in Jerusalem en Israel en al die goed en is het nou. Nee, mense wat geestelik gereed is, kyk elke dag vir Jesus. En spandeer tyd saam met die Heilige Gees in gebed en is lief vir God en is lief vir mense en leef sy roeping en sy doel uit nou op aarde. Hy is daai geestelike, onderskeid, wyse mens. Hy leef nie stom vir die gees nie. Hy is nie naïef vir die geesteswereld nie. Maar hy is ook nie fanaties nie. Hy gryp ook nie na elke halm en teken nie. Want Jesus sê, selfs ek, die seun van die mens, weet nie wat sy tyd nie. Maar leef vandag reg. So dis die tweede laaste en in die laaste puntjie van Tessalonisense 5:23 is. Dan sê hy, maar mag die God van vrede julle volkome aan hom toewy. Ja, maar God julle so bewaar, excuse toch, dat julle na gees, siel en lichaam volkome vlekloos sal wees, wanneer ons Here Jesus Christus terugkom. Hy wat julle roep, is getrou. Hy sal dit doen. Hier die laaste punt is vir my iets van, ontdek jou doel en roeping as mens. En ek praat van totale mens. Ek love hierdie versie. Paulus sê, jy sien net gees nie. Jy sien net emosie en siel nie, jy is lichaam ook. Mag jy na gees, siel en lichaam volkome die pad stap, wat die Here wil hê jy moet stap. En hy wat jou roep, is hy die krag, hy kan het doen. Is iets van, weet jy, as ons dink is die eindtyd, hou jy nie op gym toe gaan nie. As jy dink is die eindtyd, verlaat jy nie jou lichaam, of verwaarloos om, of leefswak. As jy dink het is die eindtyd, hou jy nie op om emotioneel jou batterye te herlaai, jy hou nie op werk en financieel te sorg vir jou kinders nie. Jy het nog steeds een lewensdoel en roeping, tot op die laaste dag. So jy oefen nog, jy werk nog, jy belê nog geld, jy spaar vir die toekoms, jy is nie naïef en dom nie, jy is nie oorgeestelik, dat jy nou good is, en as Jesus nie binnen een jaar of twee kom nie, dan verloor jy alles. Mense, daar is mense wat het al gedoen het. Daar is ouens wat al gaan skuld maak het, geld gemaak het, want hulle het sê, ek hoef het nie terug te betaal nie, want die Here kom voor twee jaar voorbij is, of voor een jaar voorbij, wat ook al, en dan doen hulle al hierdie weird stuff, want God kom. En het sê Paulus, nee, as jy glo God kom, dan hou jy jouself gees, siel en lichaam in jou roeping, en jy leef voluit vir vandag, vir die mens wat God gesê het, jy leef vir jou vrou, jou kinders, jou gesin, jou mense, jy doen jou werk, jy belê, jy plant saad in die grond, jy wacht dat het reën, jy oes, jy gaan vorentoe, jy doen jou levensroeping, en jy doen het voluit. Dis sulke mense wat gereed is vir die eindtyd. Dis sulke mense wat saam met die perde kan hardloop. Hulle het hulle roeping, hulle leef gebalanceerd, hulle ken die geesteswereld, hulle ken Jesus, hulle het die Heilige Gees en hulle, alles in hulle Bybel, maar weet jy wat, hulle is ook great om saam mee te braai, en saam mee te lag, en saam mee te keier, hulle is amazing mense, hulle is betrokke by hulle naaste en hulle bure, en hulle is die mense wat so in die middel, net reg leef, nie fanaties en die sonde en dink God en gees, nee, hy goed is, naïef, dit werk nie, en ook die fanaties aan die ander kant van, hoe super spiritual, hulle, jy kan nie met hulle praat nie, is net stemme en openbarings en visioene, en is, oei, jy weet nie wat die aangaan nie, hulle is hier, net hier in die middel, lief vir Jesus, lief vir God, lief vir hulle Bybel, lief vir hulle kerk, lief vir hulle gesin en hulle mense, lief vir hulle naaste, hulle stap die pad vandag, asof Jesus vandag kom, is hulle reg.
Dis wat God vir jou en vir my wil hê. Dis waar oor die eindtyd gaan. En jy moet elke dag voluit leef vir hom. En mense beïnvloed met liefde. Mense beïnvloed met die genade van die evangelie. Dis van toe ek jou wil nooi. En ek dink dis wat ons met hierdie reeks probeer doen. Net vir jou te sê, ons as gemeente glo om God en mens elke dag in ons 7 ritmes net lief te hê. Jou lewensroeping uit te leef, gesond te wees in al 7 jou dimensies, God in beheer te stel van jou hele lewe en sê, ek volg u. Ek kan vandag sterf. Ek kan vandag terugkom. Ek volg u. Nou, jy sê vir my Andries, wow, ek wens ek kon so leef. En ek is seker, ek is reg nie. Ek is seker, ek leef so nie. Ek stel kan een van die pole en ek stel stomp geestelik of ek nog nie tot bekering of ek leef in sonde en ek leef nie gereed vandag. Dis ook waarvoor hierdie dienste is. Dat ons saam met jou kan bid. En jou kan help om elke dag in sy liefde en genade gereed te wees. So, ons het een nommer, ek het om begin vir jou gesê, 33274, nommer wat jy kan teks om te hê, ek wil hê, iemand moet saam met my bid, ek vra net, iemand moet saam met my die pad stap, ek wil gereed wees, en ons wil die pad saam met jou stap, so ek nooi jou. Teks om nou na ons toe, 77273274, kan het nie weer verkeerd sê nie, 33274, teks het na ons toe, en ons bid, en stap een pad saam met jou. Maar nou, kom ek en jy bid saam. En ek bid saam met mense wat sê, ek wil hierdie pad net stap saam met Jesus, gereed wees, tot die einde toe. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie. Ons sit nou saam met Jesus op die Olyfberg en ons vra hom, Here, is hierdie die einde? Jesus self sê vir ons, pas op, moenie dat mense jou op die dwaalspoor bring nie. Hier's tekens wat gaan gebeur en raai wat, hulle gaan in elke leeftyd gebeur. As ek kom, sal jy weet ek kom. Elke oog sal het sien, elke tong sal bely, elke knie sal voor my buig. As ek kom, sal die hele mensdom dit weet. Dis nie roemers nie. So leef jy elke dag reg. Dankie Jesus vir die advies. En ons wil volgens die advies gaan, want jy is toch die alwijse. En jy nooi my nou, leef in verhouding met my. Leef saam met my. Deel jou leven, gee my jou sonde, gee my jou foute. En ek sal saam met jou leef. Dankie vir Paulus en woorde van wysheid, dat ons moet geestelik sensitief wees, ons moet geestelik met onderskeid leef, ons moet geestelik wys wees. Here help ons, ons hoor soveel stemme, soveel mense roep, soveel kerke roep, soveel mense kleim het, dat hulle het alle openbarings, en ons wil net kom en sê, Here gee ons geestelike wysheid. En Here dankie, dat ons ons roeping kan uitleef as mens, gees, siel en lichaam. Ons kan elke dag voluit leef in al ons dimensies en so gereed wees vir die einde. Dankie daarvoor, dankie net vir die liefde, die wysheid, waarmee jy ons leer en lei. Dankie daarvoor in Jesus naam, amen en amen. Ek vra jou weer, as jy behoefte het, gebed nodig het, enige saak het, dat weet ons nou, 33274, teks het na ons toe, en ons kom terug na jou toe en ons stap een pad saam met jou. Goed gaan nie van Lewenscentrum af. Liefde, sien jou weer.